Hartlike goeiemôre, dit is Vrydagoggend, die 31ste Oktober jaar 2025. Absoluut 'n nuwe dag, geskenk deur Abba Vader. Hierdie dag is die dag van die Here, is nie die dag van die vyand nie, want die Here het hierdie dag gemaak. Halleluja. Want my naam is Danie Gerber en vandag gaan ons net bietjie uit God se woord uit kuier. Ons gaan praat bietjie oor my en jou roeping. Nou elkeen van ons het 'n roeping. Party van ons weet nog net nie wat dit is nie. Ons party het nog nie 'n idee van waar is ek ingeskakel nie. Hoekom is ek op hierdie aarde? Want jy sê maar net hier omdat mamma en pappa niks beters gehad het om te doen nie, nê? Ja, okay, jy is hier gestel want die Here wil ons gebruik hier so op hierdie aarde waar ons is. Nou ons kan so 'n bietjie gaan kyk in 1 Korintiërs 12, nê? Dit gaan oor die Heilige Gees gawes. En wanneer jy hierdie gawes gaan probeer bietjie uitleef en kyk watter een van hierdie gawes is eintlik joune? Waar presteer jy die beste? Dan weet jy hierdie is die gawe wat jy het. Kom ons kyk bietjie. Hy sê hierso in 1 Korintiërs 12 vanaf verse 8. Hy sê want aan een word deur die Gees 'n woord van wysheid gegee en 'n ander 'n woord van kennis vanweë dieselfde Gees, 'n ander weer geloof deur dieselfde Gees en 'n ander genadegawes van gesondmaking deur dieselfde Gees, 'n ander die werking van kragte en die ander profesie en ander die onderskeiding van geeste, aan 'n ander allerlei tale en 'n ander die uitleg van tale. So is daar enige iets daar wat jy 'n roeping in jou het? Is jy dalk geroep om 'n prediker te wees, 'n herder, 'n evangelis? En dit is al die goedjies wat ek en jy moet gaan doen sodat ons kan sien waar wil die Here ons inpas. En hoe werk dit? Ons bid tot God en ons vra vir die Here, openbaar vir my die gawe wat U wil hê ek en jy moet doen, want dit is belangrik dat ek en jy in die regte weer beweeg waar God ons wil gebruik. Halleluja. En dan kan ons so 'n bietjie gaan kyk na manne wat in God se woord geroep was vir die evangelie, vir die woord en wat daarteen geskop het ook. Ons nou gaan gaan kyk na Moses. Hy was sommer die heel eerste een gewees, die roeping van Moses, toe die Here vir Moses geroep het. Hy sê hierso in Eksodus 4 vanaf verse 10. Toe sê Moses aan die Here: "Ag Here, ek is nou nie 'n man van woorde nie. Van gister of van eergister of vandat U met my knegt gespreek het, want ek is swaar van mond en swaar van tong." En die Here antwoord hom: "Wie het vir die mens die mond gemaak? Of wie maak stom of doof of siende of blind? Is dit nie ek die Here nie? Gaan dan nou heen en ek sal met jou wees en jou leer wat jy moet sê." So die Here het hier vir Moses gesê, ek wil jou stuur, ek wil jou gebruik. Ja, maar Here, ek kan nie, want ek hakkel, jy weet, ek stotter. Die Here sê, wie die mond gemaak, wie die genesing gemaak, gaan, want die Here wil jou gebruik met jou gebrek en al. Want die Here kon vir Moses daar, net daar, kon hy sy mond aangeraak het, dat hy nie sou gestotter het nie, maar die Here gebruik hom in sy gebrek. En hoeveel predikers het ons nie al gesien wat gebreke het nie, maar die Here gebruik hulle, hy werk deur hulle. So, moenie sê, ja, maar ek kan nie dit nie en ek kan nie dat nie. Die Here wil jou gebruik soos jy is, nê. En dan, ou Jeremia, nee, hoor wat het hy gesê? Jeremia 1, hier vanaf verse 5. Hy sê, en voordat ek jou in die moederskoot gevorm het, het ek jou geken, en voordat jy uit die liggaam voortgekom het, het ek jou geheilig. Ek het jou tot 'n profeet vir die nasies gemaak. En toe het ek gesê, ag Here, Here, voorwaar ek kan nie praat nie, want ek is jonk. Maar die Here het vir my gesê, moenie sê ek is jonk nie, want na wie ek jou ook al stuur, moet jy gaan, en wat ek jou ook al beveel, moet jy spreek. So met ander woorde, wat 'n verskoning het ek? Ek kan nie praat nie, ek hakkel, ek is te jonk, ek is te oud, nee. Vind uit wat is jou roeping, en die Here wil jou gebruik, nie noodwendig op 'n kansel nie, maar daar waar jy werk, daar waar jy beweeg, dat ek en jy die evangelie van Jesus Christus sal verkondig. Amen. Kom ons bid saam. Halleluja, Abba Vader, Here, baie, baie dankie. Dankie Here vir die roeping wat U op ons lewens gesit het. Ja Here, baie keer het ons gewonder, is dit wat U my wou voorgebruik? Is dit die regte, wil ek sê die regte werkie wat U vir my gegee het om te doen? Here, maar dankie vir U Heilige Gees leiding. Here, soos by gebed, dat U elke ene sal aanraak, elke ene sal uitwys Wat is die roeping waarvoor U hom geroep het, sodat hulle hulle roepinge sal begin uitleef in Jesus naam. Amen en amen. My liewe boetie en sussie in Christus, gaan uit hierdie naweek, gaan leef jou roeping uit en vra vir die Here om jou te lei. Julle moet 'n geseënde naweek hê. God bless.